Vader in die hemel, dit is vir ons aangenaam om weer eens vanaand U woord in ons hande te neem. Ons het vanaand die moeite gedoen om saam te kom, omdat U vir ons daar in ons harte hierdie verlange gegee het en ons het daarop gereageer. Baie dankie dat U dit vir ons doen. Vanaand wil ons weer na U genade vra dat ons sal verstaan dit wat U bedoel het met Openbaring die 14de hoofstuk. Ons wil baie graag verstaan waaroor dit eintlik gaan. Hoekom U hierdie geweldige misleiding, U woord leer, U boek Openbaring leer, dat ons almal deur die anti-kris, deur die dier verlei is. Maar U het dit vir ons toegehou. Hoekom wou U gehad het dat ons dit nou eers moet hoor? Vader, kom baie naby. Ons gaan dan aan hierdie aand op U wag. Amen. U en ek het altyd in ons gedagtes 'n negatiewe konnotasie aan die woord oordeel. Want U en ek dink net aan een aspek van oordeel. Ja, as U by die deur 'n man van die SAP kry en hy klop aan die deur en hy staan met 'n dagvaardiging in sy hand, dan is U en ek so bietjie geskok. Want ons dink net aan een ding, ons gaan veroordeel word. Maar U moet onthou, in 'n hofsaak gebeur een van twee dinge met jou. Jy gaan of skuldig bevind word, en dis waarvoor ons bang is. Maar die teenoorgestelde kan gebeur, jy kan onskuldig bevind word. Daarom noem die boek Johannes noem dit, die oordeel is ook deel van die goeie boodskap. U moet dit vanaand aan twee kante sien. U gaan gelukkig, gaan U en ek wees, om vanaand vooruit te sien hoe God gaan oordeel. Dis goed om vooruit te weet, so in die oordeel gaan een van twee dinge met ons gebeur. Jy gaan of veroordeel word, of jou verlossing gaan vir ewig bevestig word. Hoor jy wat ons vir U sê? En dis wat U vanaand ook moet raak sien. Kyk vanaand na die twee aspekte. Hoe U aan die kant kan staan, want onthou jy weet jy wat Hebreërs 8 en Hebreërs 10 vir ons sê? Die hoofsaak van alles wat gehoor is, sê die boek Hebreërs, sê Paulus vir ons, is dat ons het 'n hoëpriester wat nou gaan sit het aan die regterhand van God. Ons het 'n prokureur in die hemel, 'n advokaat, en hy stel belang in ons verlossing. Hy verstaan jou agtergrond, hy weet hoe jy groot geword het, hy ken jou leemtes. Maria Magdalena se leemtes het hy geken, Saggeus wat te veel geld geneem het. Almal gaan in die hemel wees. Dit moet jy onthou. Die hoofsaak van alles is, ons het 'n prokureur in die hemel. Ons het 'n advokaat. As jy 'n moeilike dagvaarding kry, gaan soek jy na 'n goeie advokaat. Die beste advokaat ooit is wie sit? Waar sit hy op hierdie oomblik? Aan die regterhand van God. Kom ons begin vanaand met hierdie groot boodskap. Openbaring 1 tot 5 hanteer die 144.000. Openbaring 7 doen dit ook. Ons het dit al van tevore vir U genoem. Ons kyk nie vanaand na die 144.000 nie, alhoewel ons vanaand te doen het met die karaktertrekke van die 144.000. Vers 1 tot 5, maar ons begin vanaand by vers 6. Ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg. Waar is die plek middel? Middel is die plek wat ewe ver van die sirkel se kante of van 'n plek is. Hier kom 'n engel wat nou in die middel beweeg, ewe ver van elke mens af. God roep na elke mens. En as jy hom wil hoor, sal U hom hoor. Daar vlieg 'n engel in die middel van die lug met die ewige evangelie, wat vir U die ewigheid kan gee. Alhoewel ons nou van die oordeel gaan hoor, onthou, U kan nou gehelp word om in die ewigheid te kom. Om te weet wat die sake is wat op die tafel gaan lê, wanneer die groot regter gaan sit. Wat jy later vanaand gaan sien. Ons het die ander aand vir U die anti-kris behandel op Daniël 7. Maar U het nie daardie aand gemerk dat ek twee baie belangrike tekste oorgelaat het nie. Oorgeslaan het nie. Vanaand gaan ons terug by hulle kom. Die dag as jy die dag toe U die anti-kris boodskap gehoor het, weet jy waar het God gesit? Hy het U dopgehou. Hy het op sy oordeelstroon. Ons gaan dit net vir U lees. Hoe reageer U met hierdie verborgde inligting wat vir U oopgemaak word? Wat so duidelik vers vir vers uit die woord van God na U kom. Wat doen dit vir U daar diep binne in U wese?
'n ander engel het nou in die middel van die lug sien vlieg met die ewige evangelie, om te verkondig aan die bewoners van die aarde, aan alle nasies, stamme, tale en volke. Hier is 'n boodskap vir watter mense van die wêreld? Almal. Ook die mense wat vanaand in Suid-Afrika lewe. Hierdie engel het 'n boodskap, hy vlieg in die middel, ewe ver, as jy God soek, gaan jy dit kry. Almal wat God soek met hulle hele hart sal hom vind. Wat is hierdie boodskap? Die volgende vers. En hy het met 'n groot stem gesê, hierdie engel wat in die middel vlieg, wat die ewige evangelie bring aan elke volk, taal en nasie. Hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het nou gekom. Iemand onthou die dag as die Here op die wolke verskyn. As die wederkoms kom, ek het dit oor en oor gelees. Daardie dag gaan die wat in Christus gesterf het, eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle die wolke, die Here in die lig tegemoet gaan. Daardie dag is die oordeel al klaar verby. God neem net sekere mense met hom saam, die ander dode het nie uit hulle grafte opgewek nie. Onthou jy dit? Die dag as die Here verskyn, is die oordeel wat? Al verby. Dis waarom die Bybel leer, wanneer lewe ons in die oordeelstyd? Hier in die tyd van die einde. Ons besef dit nie altyd. Wat is die boodskap? Die uur van God se oordeel het wanneer gekom? Nou. En hy het met 'n groot stem gesê, vrees God, gee hom nou heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom, aanbid hom. Vir die see, die water, aanbid die werklike God, nie hy wat in die tempel van God gaan sit het en voorgee dat hy God is, en al die wette van God verander. Nie daardie een nie, wat een moet jy gehoorsaam? Die een wat werklik geskep het. Dis die een wat u en ek moet aanbid. Kom ons dink vir 'n oomblik aan die oordeel. Ons het dit die aand met die 1000 jaar ook vir u gedoen, die oordeel. Ons het die daardie aand gevra en ons vra dit vir u weer. En daar is mag dalk van u wees wat nie met die aand met die 1000 jaar studie, Openbaring 20 se boodskap en 21 se boodskap dalk hier gewees het nie. Ook hulle wat later na die lesings op die bande sal kyk. Daarom wil ek u vra, as u en ek deur die genade van God eendag die voorreg het om in die hemel in te stap. Kan jy indink, hier het daar die groot oomblik wat jy diep in die hart na verlang, het gebeur. Hier stap ons nou die hemel in. Die vraag is, wat is die eerste ding wat die Bybel sê? Hier stap ons nou in, wat gaan ons doen? Daar's die antwoord. Ek het trone gesien en hulle het daarop gaan sit en aan hulle is die oordeel gegee. Wat is die eerste ding wat ons doen as ons deur God se genade in die hemel instap? Die Here sê, ek sien hulle sit op trone en hulle neem die oordeel in hulle hande. Hoekom gaan ons, onthou ons onderwerp vanaand is die oordeel. Hoekom gaan hulle die oordeel in hulle hande neem? Dis 'n swaar boodskap hierdie. Onthou die Bybel leer dat hulle wat ons dink soms eerste is, kan dalk die predikant wat voor is, die ouderlinge die hakers, die wat ons dink eerste is, kan dalk laaste wees. En hulle wat jy sê, kyk wat sy lewe voor sy. Kyk, sy's Maria Magdalena. Sy's die vrou by die put. Die Here weet wat binne in die hart is. Hulle wat ons dink laaste is, gaan eerste, kan dalk eerste wees. Wat ek wil sê is, die dag wanneer u die hemel instap, wat gaan die eerste reaksie wees? Dank teenoor God vir verlossing, maar waarna gaan jy soek in die hemel? Jy gaan soek na jou kinders, moeders en vaders. Jy gaan soek na jou eggenoot. Jy gaan soek na jou ouers. En die pa wat jy dalk gedink het daar moet wees, gaan dalk nie daar wees nie. Hoor jy wat die woord sê? Van u kinders. En hoe kan jy eendag geluk in die hemel hê, as u dink God het verkeerd geoordeel? Al hoe God hierdie saak kan oplos, is om vir jou te sê, ek het trone gesien, ons gaan sit op die oordeelstroon, en God gee nou vir ons die lewensverslae in wie se hande? Ons eie hande. Nou kan ons dit self nagaan. Dis waarom dit belangrik is dat u nou moet verstaan waaroor die oordeel gaan. Hoor jy wat ons sê? Dis 'n baie ernstige saak. As ons die hemel instap, wat gaan ons maak? Ons gaan op trone sit, die oordeel gaan in ons hande geplaas word. Paulus sê dit ook vir ons. Weet julle nie dat die heiliges die wêreld gaan oordeel nie? Wie gaan ook die wêreldse oordeel in hulle hande neem? Die verlostes. Paulus neem dit so 'n oombliekie verder.
Weet julle nie dat ons ook die engele gaan oordeel nie? U gaan tot die gevalle engele se oordeel in die hande kan neem. Wat gaan ons doen as ons instap? Die oordeel in my hand. Want u sal nie tevrede wees en gelukkig in die hemel as u dink God het verkeerd geoordeel. Daarom sal God vir u, daardie geliefdes van jou, die oordeel in jou hande plaas. En jy kan nie die siel dan leer ken van sy eerste lewensdag. Alles wat jy van daardie siel weet, en ook wat jy nie van hom al weet nie. Jy sal sien hoeveel keer God na die siel gesoek het. Hoeveel keer hom elke keer verhard het. Oor en oor het, en jy sal nie kan, en uiteindelik, luister weer na die 1000 jaar studie en jy gaan dit baie duideliker verstaan. Al wat jy nou moet weet, as ons die hemel instap, doen ons die oordeel, word in ons hande geplaas. Dis 'n groot gedagte. Ek hoop u begin meer vir u kinders en u geliefdes bid. En dit help nie net om vir hulle te bid nie. Jy moet vir hulle 'n voorbeeld wees. Jy moet jou God ken. Hulle moet dit in jou kan sien, dan kan jy 'n instrument in hulle lewe wees. Nie net in jou slaapkamer, wat hulle meeste van die tyd nie eens weet jy by. Wanneer die dag gespanne loop, die ure lank loop, dat ons dan vir die Here 'n voorbeeld kan wees. Ja, ons gaan die oordeel in ons hande neem. En nou gaan ons vanaand 2 illustrasies neem om oordeel te kan verstaan. Eintlik 'n paar. Ons gaan vanaand begin met Salomo. Salomo was 'n jong man toe die Here hom, toe hy op die troon gekom het. En Salomo het 'n gebed gebid en gesê, Here, of die Here het vir Salomo gesê, vra net wat jy wil, ek sal dit vir jou gee as jong man op die troon. En wat het Salomo begeer? 'n Groot bankrekening? Magtige weermag? Wat het hy gevra? Ag Here, gee my wysheid. En daarom kom ons nou by hierdie onderwerp. Ons gaan nou gesels oor die gesteelde baba. Maar kyk wat antwoord die Here. So doen ek volgens jou woorde. Salomo se woorde, ag Here, ek wil wysheid hê. As u en ek maar so verlang, dat ons God se woord so, Here, ek wil u woord verstaan. Nie ek wil groot geld in die wêreld maak, ek wil eendag 'n professor wees nie. Die grootste begeerte, ek wil my Skepper ken. Die een wat my gemaak het, wat vir my die ewige lewe kan gee. Hy wat krag oor die dood het. En nou sê die Here, ek gaan vir jou gee 'n wyse en 'n verstandige hart, sodat een soos jy voor jou nie gewees het nie, en ook nie na jou sal opstaan nie. God gee vir Salomo besondere wysheid. Nou uit Salomo se lewe wil ons vanaand, daar's 2 goeie illustrasies en ek baie meer, maar uit sy lewe en wysheid. En onthou, ons is vanaand by die groot onderwerp van die oordeel. Salomo was nog maar jonk op die troon, toe daar eendag 'n baie moeilike saak voor hom geland het. Daar het 2 vrouens aanklagte kom lê. Die een vrou het gesê, luister baie mooi, sy het hierdie klag by die koning gelê. Baba diefstal, so van tyd tot tyd vind dit ook in ons land plaas, waar 'n moeder 'n vrou geboorte skenk aan 'n baba, uit haar wese is dit, en dan word dit uit haar hand geneem. Dit raak elke keer as dit gebeur in die hele land. Dit het met Israel ook gebeur. En wat gebeur? Hier is die klag, my Heer, toe staan sy in die middel van die nag op en sy neem my seun langs my weg terwyl die dienaar slaap en sy plaas haar dooie in my skoot. Ja, die een vrou se baba het gesterf. Vir die oosterling is 'n vrou se identiteit hang daarvan af om 'n baba te hê en vir alle seun. En hierdie een vrou wat haar baba verloor het, sy kon nie dit indink om terug te gaan na haar buur, daar waar sy gebly het, en sy het geen kind nie. Ja, want 'n vrou se identiteit het daarvan afgehang om lewe voort te bring. En toe hierdie een dame se baba sterf, toe vat sy die dooie baba en sy gaan plaas dit by die slapende vrou daar langs haar in die moedersbond. En sy neem die lewende baba en sy kom plaas hom. Al kan ons man soms nie die verskil sien nie, maar die dame sien dit. En toe kom lê sy hierdie klag. My Heer, my baba is gesteel. En jong Salomo op die troon het nou met 'n groot probleem gesit.
Ek wil hê jy moet in die verbeelding vanaand 2 dames hier voor u sien. 2 dames. Al 2 ween. Al 2 sê met trane in die oë, my Heer, dis my kind. Die ander vrou sê, nee, my Heer, dis my kind. Dit was in die report en die Sunday Times en Pretoria News. Al die koerante in die hele Israel het hierdie een storie gehad. Almal het daaroor gepraat. En ek wil jy moet mooi luister nou. Hierdie sensasionele sake. Ek probeer dit in 'n moderne terminologie by u bring. Deel altyd 'n volk in 2. Ja, wanneer die vrouens daar by die werk alleen gesels. Wanneer die mans daar by hulle werk alleen gesels. Dan sê die man, daardie mevrou van Wyk, ek sê vir jou, sy is die regte ma. Want albei, hoe kan jy, hier staan albei sê, dit is my kind. Albei beweer, dis hulle kinders. Die ander een sê nee, Lenet van Eden, dis haar kind. So die hele land was in 2 gedeel. En Salomo het met 'n probleem gesit. Hy's jonk op die troon, die ou manne kyk baie mooi, wat gaan hierdie jong man doen? En dit maak nou nie saak wie Salomo gaan sê is die regte moeder nie. Al sou hy reg oordeel. As hy sê dis hierdie vrou, dan gaan die almal wat vir hulle net van Eden gestaan het teen hom wees. So dit maak nie saak hoe hy oordeel nie. So Salomo, onthou ons is by oordeel. Salomo moes nou op 'n manier oordeel dat elkeen, hy moes 'n manier vind om te kon bewys. En het Salomo al bloedtoetse gehad? Wat sou hy doen? Ons kom nou by God, wat ons net nou in die Bybel gaan sien, goddelike wysheid. Weet jy wat doen Salomo nou? Daardie dag in die hof kon jy 'n speld oorval, toe hierdie jong koning daar sit, geklee, die jong koning, en hy sê met 'n bulderende stem die volgende woorde. Soldaat, kom hierso. Sy bevel is, bring daardie lewendige kind hier. Haal jou swaard uit jou skede uit, en jy kan die dame se oë sien. Wat gaan nou gebeur? En die bevel kom ongelooflik na vore. Vat jou swaard en kap hierdie kind in 2 en gee die een gedeelte vir daardie vrou en die ander gedeelte. Kan dit wees dat hierdie jongman dit sê? En wat daardie tyd gebeur het, as 'n koning dit die woord sê, het dit gebeur. En nie een dame het op daardie oomblik asem gehaal in daardie gehoor. Hierdie koning sê, trek jou swaard uit, kap hom in 2, en hulle het dit al baie, in die antieke wêreld was 'n lewe nie baie werd nie. Sekondes later sou die kind in 2 gelê. Pateties. Vir die hele 7 minute haal die vrouens nie asem nie. Dis ongelooflik. Wat wil die jong man doen? Kap hom in 2. En nou, terwyl die groot soldaat met sy sterk arm, bruin gebrande soldaat daar staan, geoefen. Hy kan daardie swaard in sy hand hanteer. Dis 'n skerp swaard. Hy is effektief daarmee. In sekondes later is dit verby. Nooit weer kan die lewe teruggeplaas word nie. As die sneller getrek word, is dit verby. As die swaard val. En in hierdie oomblik, onthou, hier staan 2 vrouens voor ons. Ons kan nie binne hulle hart sien nie. En soms is die een wat voorgee, hy baie mooier as die een wat dit nie is, wat die egte is. Dit waar? Net soos Openbaring 17 en Openbaring 12 se vrouens. Openbaring 17 en 12 se, die reine en die onreine. Soms kom die onreine. Sy is soms baie gawer, baie meer subtiel. Sy weet hoe om vriendelik te wees. En as jy moet kies, sal jy sê dis sy. En nou in die oomblik wat daardie soldaat gereed is om hierdie pasgebore wonder van God in 2 te deel. Nou breek iets deur. Onthou, oordeel gaan met wat binne in die siel staan. Albei is onder selfbeheer, of liewer veral die een wat die leuen vertel. Onder selfbeheer. Sy kan so raak, mag ek die woord lieg gebruik? Sy kan so raak die leuen bring. Haar elke woord wat sy ondervra word is so raak. Dit blyk of die hele gehoor al hoe meer begin glo dat die vrou wat die leenaar is, haar storie begin al hoe mooier klink. Want sy slings. 'n Egte een kan nie slings wees nie. Opregte kind van God is nooit slings nie. En dit blyk of alles na hierdie kant toe gaan. En toe daardie swaard wou val, toe skree al 2 vrouens. Wat skree? Nou gaan hulle harte oopbreek. Luister baie mooi na hierdie wat Salomo hier bereik. Maar die vrou wie se kind die lewendige kind is, nou gaan die regte ma praat.
Maar die vrou wie die lewendige kind is, het met die koning gespreek, want haar binneste was ontroer, haar kind gaan sterwe. Wat sê sy nou? En sy sê, ag my Heer, gee haar die lewendige kind. Sy is nou nie die oomblik bereid om haar kind nou maar weg te gee, op te gee, sonder haar kind huis toe te gaan, en dat almal gaan glo, sy was die dief. Sy het 'n valse klag aangelê. Sy sê, alles gee sy nou vir haar kind. Terwyl die ander een sê, kap deur, hy sal dan nie myne wees nie, hoe nog nie joune nie. Nou het ek gekry wat ek soek. Wat het die dame nou gedoen? Haar selfbeheer het wat gebeur nou meer? Sy het gefaal. Nou kon almal sien, die een het die diepste emosie gehad. Sy was eg. En die ander een? Haar leuen is nou oop. Ja, sy het die leenagtige een het amper geslaag, omdat haar advokaat, ek hoop nie is advokaat en magistraat, maar ons sê soms 'n advokaat kan net 'n advokaat wees as hy wat kan doen. Die leuns van haar regs, wat is die woord wat ek nou na soek? Die een wat haar saak moes verdedig, die leuns het amper gewen. Maar nou in hierdie oomblik, ek kan sien hoe daardie prokureur sommer moedeloos is. Nou het sy die hele saak oopgevlek. Wat ek vir u nou wil sê is, toe die koning die volgende woorde uitspreek, onthou die hele land was in twee gedeel, en dit kom normaalweg in die wêreld, so ons is sondige mense, die meeste mense skaar hulle altyd by die verkeerde kant. Is dit waar of nie? En as die koning nou praat, onthou ons is by die oordeel. Toe antwoord die koning en hy sê, gee haar die lewendige kind, maak hom in geensins dood nie, sy is die moeder. Die koning het nooit, Salomo in die goddelike wysheid wat hy wou nie daardie kind laat sterf nie, maar hy moes voor die gehoor hierdie atmosfeer skep. Stop soldaat, sy is die moeder. En nou kon jy 'n speld voorval. Salomo het nou baie duidelik bewys wie was eg. Ons is besig met 'n oordeel. Ja, daar's mense van ons wat ons dink eerste is, wat dalk laaste gaan wees. God gaan in die hitte van die oomblik vir ons bewys wat is binnekant daardie mens. En luister wat sê die volgende vers uit die Bybel. Dan stap ons af van hierdie voorbeeld. En die hele Israel, al die mense, onthou baba diefstal raak die mense in sy diepste wese. Dit ontroer vir al die vrou en dit werk deur na almal. En die hele Israel het gehoor van die vonnis van wat hy uitgespreek het en was bevrees vir die koning, want hulle het gesien dat daar goddelike wysheid binne in hom was. Hy het die saak opgelos dat daar nie een 'n vraagteken ooit weer kon gee nie. So gaan God se oordeel ook eendag wees. Ja, na Openbaring 20 vers 9, as die nuwe Jerusalem neerdaal en ons die twee kontraste sien, sal nie ene woord kan sien. Die apostel Paulus sê, elke knie gaan dan buig en weet. Net soos elke knie, die hele Israel, het nou verstaan. So gaan die oordeel werk. God gaan die wêreld help om te weet wat binne in hom is. En vanaand gaan ons sien hoe God nog ons gaan help. Kom ons vat nog eens 'n voorbeeld uit Salomo se lewe. Die oordeel van Israel. Dit gaan vir ons goed wees om te kyk hoe die Here Israel geoordeel het. Dit is mos altyd vir ons maklik om oordeele van ander mense te kan uitwys, as wat jy by jou eie staan. Kom ons kyk wat, en hierdie keer neem ons dit uit die boek Hooglied. Die boek Hooglied daar net voor die boek Jesaja, is 'n boek wat baie mense soms vra, wat maak hierdie boek in die Bybel? Want die boek Hooglied het nie eens een direkte verwysing na die Here nie. In die boek Hooglied is daar net een indirekte verwysing na die Here. En die boek Hooglied vat die liefdesweg van die man met die vrou, spel hy nogal uit. En party oumas voel nogal ongemaklik as hulle kinders na ouma toe stap met die boek Hooglied. Wie van julle het al die boek Hooglied gelees? Die liefde word daar beskryf op 'n oosterse wyse wat vir u en my en ek amper vulgêr klink. Maar die weg van die liefde is 'n mooi saak wat God beplan het. Dis jammer dat die wêreld dit so deur mekaar gekrap het. Dis iets edel. Dis iets moois. Kom ons kom nog by jong Salomo met sy keuse van 'n vrou. Toe jong Salomo op die troon kom, het hy 'n probleem in sy wysheid raak gesien wat ons nie altyd so maklik raak sien nie. Salomo moes nou 'n vrou neem, 'n Lady Diana. Miskien kies ek nou 'n verkeerde naam.
'n dame wat saam met hom op die troon sou sit. Maar Salomo en sy wysheid het besef, dat omdat hy sy baie eer sal ontvang om saam met hom te wees, sou daar baie bereid wees. Ons arme ander man sukkel ons dood om enetjie te kry. Maar nie Salomo as jy koning is nie, of as jy jou pakket of jou groot plaas het of jou pa besigheid is nie. Dan kry die ouetjies baie makliker, maar ek kom uit 'n arm huis, ek het my dood gesukkel. Ek was al oud voor ek getrou is. Ek speel nou met dit. Salomo het in sy wysheid besef. Salomo het in sy wysheid besef. Hy wil baie graag iemand deel van hom maak wat regtig vir hom omgee. Hy wou nie iemand hê wat saam met hom sou loop net ter wille van wat sy as 'n koningin kon kry nie. En Salomo het 'n plan uitgewerk. Want as hy as koning na die jong dametjie sou stap, sou almal wil kom. Hy moes haar 'n toets gee. Salomo wou weet wat in haar hart aangaan. En weet jy wat 'n plan maak het hy gemaak, sê die woord van God vir ons. Salomo se plan. Salomo se plan was as volg. Salomo het daar in die by die paleis aangekondig, hy gaan 3 maande op verlof. Salomo het sy koninklike klere gaan uittrek. Hy het vir hom arm skaapwagtersklere aangetrek. Hy het daar na die vallei van die Libanon gegaan. Hy het vir hom 'n trop skape bymekaar gekry en daar staan nie in die Bybel 3 maande nie. Ek probeer net die punt vir u maak. Maar die vallei van Libanon is daar. Hy het na die Libanon toe gegaan en daar hom voorgedoen as 'n skaapwagter. In skaapwagtersklere het hy daar rondgestap. Daar was die armer mense, daar by die Libanon. Daar het hy baie meisies deurgekyk. Terwyl Salomo verbystap by die dogters van Jerusalem, soos hulle hier genoem word, as hy met sy koninklike kleed gestap het, dan het almal opgekyk. As dieselfde man in ander klere met skape daar verbystap, waar hulle hom nooit verwag nie, sal Eva Mandela of F.W. de Klerk en 'n eskortjie met 'n blou oorpak by die motorhawe raak sien? Al lyk hy amper net soos hy. As Salomo met sy skape verbystap, dan die meisies so oral in die eerste gekyk, het hom nie eens raak gesien. Maar Salomo het op 'n dag die dame gesien waarvan hy hou. En hy slaag, en kyk wat gebeur daar toe hy haar raak sien, Hooglied 1 vers 6. Sy sê vir hom, moenie na my kyk omdat ek so breinrig is nie, dat die son my verbrand het nie. Iemand onthou, hierdie is die ooste, en die ooste dra hulle sluiers, en die ooste met die son wegbly van die mense. Hier wil ons die dametjies mooi brein gebrand hê. Daar klaar sy. En wat sy eintlik ook klaar, sy's 'n arm dame. Sy's nie die een wat elke dag by die speeltafel kan sit nie. Nee, sy moet met die skape uitkom, en omdat sy elke dag in die son is sy brein gebrand. Sy voel skoon uit haar plek uit, maar wanneer voel 'n mens uit jou plek uit? Wanneer jy die teenoorgeslag ontmoet. Wanneer iets in jou binneste aangeskakel, jy's aangeraak. En sy voel skoon uit haar plek. Moenie na my kyk, ek is so breinerig nie. Sy moet skape oppas soos jong mans. Sy gee nog 'n verskoning oor haar broers, maar ek gaan die storie nie lank maak nie. Die verhouding vlot mooi. Maar onthou, Salomo jok eintlik vir die dametjie. Hy gee voor, hy's 'n skaapwagter. Hy gee voor, hy's arm. Maar wie is hy in werklikheid? Hy's 'n prins. En nou ongelukkig moet ons as mans erken dat die dames 'n ekstra sintuig het. Die dames voel mos dinge aan. En sy voel aan daar's fout, want hy jok eintlik vir haar. Maar jy gaan sien dat 'n man eintlik maar bietjie slimmer as die vrou, die ander skoner geslag is. Hulle is skoner en mooier, maar ons is slimmer. Sy vra vir hom, sy kom agter, vertel my tog my sielsbeminne, waar laat jy wy, waar laat jy smiddag, waar bly jy? Sy het geweet hy's nie van die Libanon vlakte af nie. Sy probeer nou uitvis, heel versigtig, want as ek verder lees sal jy sien, sy's dol verlief op hom, maar iets plaar, iets pas nie mooi in nie. En sy sê, maar waar bly jy? Ewe wys, soos die man kan doen, het hy haar tevrede gestel. Hy sê vir haar, as jy dit self nie weet nie, mooiste onder die vrou, gaan maar vanaand agter my skape in. Sy is tevrede, en as ek die volgende teks lees, dan sê sy, versterk my met rosynkoeke, verkoop my met appels, want ek is krank van die liefde. Ten spyte van die vraag wat sy het, is sy baie duidelik, dat sy hierdie man met haar hele wese aanvaar het. Sy is bereid om vir die res van haar lewe
mevrou skaapboer te bly, solank sy saam met hom kan wees. Sy was in die begin baie skaam, kyk hoe breinerig is dit. Maar min het sy besef, dat Salomo in sy wysheid was moeg vir die dametjie, wat net die hele dag voor die kleedtafel gesit het. Hy wou iemand gehad het, wat ook die verantwoordelikhede van die lewe kon opneem. Ja, en dis soms, wanneer jy jou hand aan iets plaas, ook verantwoordelikhede in die huis dra, dat daar wasdom in jou na vore kom. Hy het daar nog een, toe hy seker is van haar, het hy die volgende toets nog gegee. Weet jy wat het hy gemaak? Toe hy seker is hy paleis toe en het gaan gereed maak vir die troue, maar haar nog niks vertel nie. Toe sy die volgende dag uitstap daar na haar ontmoetingsplek, was haar beminde net weg. Maande was hy weg. Haar broers het haar gespot daaroor. En sy het na hele wese gesoek, maar daardie toets het sy ook deurstaan, want ware liefde groei al is ons van mekaar af. Dis die beste toets vir liefde, is nie die oomblik wanneer ons emosies by mekaar is nie. Jou ware aard van jou wys as ons uit mekaar uit is. Op 'n dag het Salomo teruggekom daar na die Libanon toe. Wat Salomo al die tyd gedoen het, hy het vir hom sy bruidskar, sy Mercedes 280 SE laat regmaak. En weet jy wat was dit? Hy het vir hom 'n draagstoel gemaak. 60 soldate moes hom dra. Ja, Salomo het teruggekom daar na die Libanon vlakte toe, terwyl 60 soldate hom teruggedra het. Weet jy wie het daardie bruidstoel vir hom reggemaak en die bekleedsel gedoen? Die Bybel sê die dogters van Jerusalem. Die wat so bo oor hom gekyk het toe hy met sy skape loop. Die wat hom net vir eer gesoek het. Hierdie arme dametjie het daar in die Libanon gesoek na sielsbeminde, soos die boek Hooglied dit noem. En op 'n dag het daar in die rapport een Sondagoggend die koerantberig verskyn. Koning Salomo, Prins Charles, gaan na die Libanon vlakte toe kom. En almal was daar op die straat en opgewonde, die koning kom na ons. Sy was ook daar. Sy wou soos enige jongman sien hoe lyk die koning. Maar terwyl die massas daar langs die strate gestaan het sy gesoek na die koning, maar sy het ook die massas deurkyk. Wie dink jy het sy gesoek daar tussen die mense? Waar is my sielsbeminde? En hier kom die prosesie uiteindelik, en sy staan daar by hulle armhuisie, en toe die prosesie kom, toe sê sy, maar hy kom by ons straat verby, en sy weet sy gaan hom sien, maar sy het een ding gehoop, sy het gehoop, dat as hulle by hulle armoedige huisie verbykom, hulle bietjie vinnig sal gaan, want kyk hoe arm lyk dit hier, kyk waarmee staan sy aan, daar was nie geld nie, en hier kom die prosesie, en tot haar skok, kom staan dit botstil voor haar huisie. En sy kyk so op, en sy is verstar. Sy voel sy kan weghardloop, maar sy kan nie beweeg nie. En hy staan uit sy stoel uit op. Ek wens sy kon, al drie die komste van Jesus, is in hierdie Hooglied. Weet jy waaroor gaan die wie is die groot bruidegom? Jesus. Wat word die ware vrou, die ware kerk genoem? Die ware volgelinge. Die ware kerk is nie een kerk nie, is almal wat opreg soek na God. Daar is in elke kerk mense wat God dien, maar ook mense wat God nie dien nie. Net tyd het daar wakker gemaak. Miskien moet ek... Kyk, dis die draagstoel van Salomo, 60 helde daaromheen. Koning Salomo het vir hom 'n draagstoel gemaak van die hout van die Libanon. Voorberei deur die dogters van Jerusalem. Kom my dogters van Sion, aanskou met vreugde. Maar hier gaan ek hierdie verhaaltjie toemaak. Ek wil vir hier wys, net so Salomo, die twee vrouens, wat die met die gesteelde baba se harte ontbloot het, so het Salomo die dogters van Jerusalem blootgelê. Hy het hierdie dametjie se toets, en hy het in haar binneste, sy was bereid om vir die res van haar lewe arm te wees. Net tyd het haar wakker gemaak, toe sy nie die droom lewe, hier gaan die 60 soldate, dra nou nie meer vir Salomo terug nie, maar vir haar en Salomo. Ek wil u vra, toe ons groot koning Salomo, ons groot skaapwagter, na hierdie aarde toe gekom het, toe Jesus, die verlosser, die seun van God, na hierdie aarde toe gekom het, wil ek u nou vra, toe Jesus gekom het, het hy in sy koninklike klere gekom, was hy daar in die paleis gebore, by die rykste mense, of in watter klere het Jesus vir die eerste maal na die aarde toe gekom?
in sy skaap, was hy aan 'n arm gesin gebore of ryk? Of was hy in 'n kraal gebore? Ons kry altyd ons kerskaartjies met die stal, met mooi silwer, dit is nie regtig waar nie. Jesus was neergelê, kom ons gebruik die woord wat ons ken, in 'n kraal, daar in 'n voerbak, tussen die beeste en die skape, met alles wat daarmee gaan, die reuke, alles. Hy was arm, hy was in sy, al drie Jesus se komste, word in hierdie prachtige liefdesverhaal in Hooglied, Jesus se koms sonder sy koninklike klere. Ons wag nou vir sy wederkoms. Gaan Jesus nou kom met skaapwagterklere of gaan hy nou in sy heerlikheid kom? En dan is die derde koms, Openbaring 21 gaan hy kom, en dis ook in die boek Hooglied. Ek wens ek moes die hele boek Hooglied met u behandel. Die liefdesverhaal, Jesus is die bruidegom, ons is die bruid. Wat sê die Bybel vir ons? Ek lees nou vir u Johannes 1 vers 10 en 11. Hoe het Jesus na die aarde gekom? Hier is, ek wil hê, u moet asseblief nou u beste aandag gee. Hier kom die groot begrippe. Hy was in die wêreld, wie is die hy? Die skepper van hemel en aarde. Hy was in die wêreld het deur hom ontstaan. Hier stap op die strate van Jerusalem, die een wat die wêreld gemaak het. God, sy seun, hier staan hy, die skepper van hemel en aarde. Die wêreld het deur hom ontstaan, die wêreld het hom nie geken nie. Die mens het nie geweet dat hierdie wese wat nou daar loop, in sy armmansklere, wat daar in 'n skrynwerkerswinkel in Nasaret sy bestaan gevoer het, is die skepper van hemel en aarde nie. Maar dan kom vers 11 'n bietjie nader. Die wêreld het nie geweet nie. Vers 11, hy het na sy eiendom gekom. Wie was die Joodse volk? Die kinders van Israel, wie was hulle? Hulle was die mense wat die hele Ou Testament geken het. Hulle was die mense wat voorgegee het om die ware God te ken. Die profeseë was daar, alles was ryk daar. Die Bybel het voorspel dat hy so arm sou kom, dat hy sou ly. Alles was daar. Maar luister wat maak toe die seun van God die strate van Jerusalem bewandel. Onthou, hulle het gesê, as julle moes vra, wie is julle God? Dan sê hulle die God van die hemel, die God van liefde. Maar toe die God van liefde in Jerusalem se strate loop, tussen God se volk loop, tussen hulle loop wat elke week in die kerk sit, tussen hulle loop wat tiendes en offergawes vir die kerk gee, wat gereeld kerk toe gaan, tussen die Christene, as jy dit so wou stel. Die gelowiges. Hy het na sy eiendom gekom en sy eie mense. Wat het daardie gelowige Jode met die seun van God gemaak? Niemand het nog ooit op hulle strate die woord van God so duidelik gestel nie. Niemand het nog soveel vir arme mense omgegee nie. Vir die vrou by die put, wat met 5 mans al saamgeleef het. Die Jode het by so 'n vrou net verbygeloop. Jesus het aan haar verlossing gebring. Saggeus, Nikodemus, niemand het nog so omgegee nie. En wat maak die Joodse volk met hierdie God van die hemel? Hy was liefde in demonstrasie. Hy was God. Hy het omgegee. Wat maak hulle uiteindelik met hierdie skaapwagter in sy skaapwagtersklere? Neem hulle hom op aan? Of wat maak hulle met hom? Wat het die dominees en die pastore en die reverends van daardie tyd met Jesus gemaak? Uiteindelik het hom voor die hof gedaag. Wat het hy verkeerd gedoen? Niks. En ek is nou besig om te kyk hoe die Joodse oordeel gewerk, want hierna gaan ons afsluit met ons oordeel. U gaan verbaas staan. Wat maak hierdie Jode? Toe Pilatus Jesus moes veroordeel, toe sê hy vir hy, wag, bring vir my 'n bak water, ek het dit al vir u gebring. Hy was sy hande voor hulle, hy sê, kyk mense, ek vind geen skuld in hom nie. Die Romein, die heiden, sê, hier's geen skuld nie. Wat skree die synode van daardie dag net harder? Kruisig hom, weg met hom! En toe die synode dit sê, wat skree die hele volk? Weg met hom! Toe Daniel hierdie profeseë vooruit gesien het, het dit hulle geskok. Toe het hom geskok. Ek gaan nou vir u Johannes 3 vers 19 lees. Luister hier. En dit is die oordeel. Wat bestudeer ons vanaand?
Die oordeel. Ons is nou by die Joodse volk se oordeel. Hy het na sy eiendom gekom en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Hulle kruisig hom. En dit is die oordeel dat die lig in die wêreld gekom het. Die beste demonstrasie van liefde het hulle vir 3,5 jaar op hulle strate gesien. Die beste boodskappe ooit het hulle gehoor in die tempel, in Nasaret, in Kapernaum, nog die meeste wonderwerke ooit. Daar was die een wat nie daarvan geweet het nie. En wat maak hulle met hierdie een wat net liefde in sy volle definisie is? Maak hom dood. Hoekom het hulle dit gedoen? Luister nou baie mooi. Dit is die oordeel dat die lig in die wêreld gekom het. Die grootste lig wat daar ooit was, die grootste demonstrasie van wat God vir ons wil hê, was in die Seun van God beliggaam. Hy was hierdie monogenes, die enige geborene. Hy het die Vader, die Here het gesê, as julle my gesien het, het julle God die Vader gesien. Dit is die oordeel dat die lig in die wêreld gekom het, maar die mense het die duisternis liewer gehad as die lig, want hulle werke was boos. Ja, toe Jesus op die kruis sterf, toe was daar maar plus minus 500 wat in hom geglo het. Van die Israel het op daardie stadium meer as 15 miljoen. Ou handjie vol, sê soos hierdie vrou, gee dan my kind weg. Dis my God. Al verwerp die hele nasie hom, ek bly by hom. Daar was bietjie meer, want 40 dae daarna, toe Petrus dit verduidelik, toe was daar nog weer 3000. Rukkie daarna 5000. Maar dit bly nog 'n handjie vol. Wat was die waarheid oor die meeste van die Joodse volk? Is hulle gereed vir die ewigheid gewees? Het hulle liefde in hulle harte gehad? Was hulle opreg? Dit is die oordeel dat die lig in die wêreld gekom het. Hulle die duisternis liewer gehad as die lig. Wanneer God eendag die grootste gros van die Jode nie die ewige lewe sal kan gee nie, sal hierdie verhale, hierdie video's wat gaan afspeel, die waarheid bewys. Kom ek lees dit vir u nog 'n plek. Ek gaan vir u nou na die boek Lukas toe gaan. Die dag toe Jesus deur 'n arm man en 'n arm vrou as baba die tempel ingedra was. Toe Jesus nog sommer baba was. Toe Jesus die tempel ingedra word om ingeseën te word. Toe neem die dominee van die môre, die Fariseë, die priester van die môre, neem hy die seun van God, die monogenes, in sy hande. En hy weet nie eers, hy wat die profeseë moes ken, weet nie eers dat hy die seun van God in sy hande hou nie. Hy wat die skrifte ken. Maar daar was enkele, ek wens ek kon u deur die Bybel neem oor hierdie kinders van God. Maar ek wil vir u aan die oomblik, kom ek stel u net aan Simon voor. Kom ons los vir Anna vir oomblik uit. Daar was Simon. Die Bybel sê hy was vroom en opreg. Kom ek stel vir u voor aan Simon. Terwyl die priester in die oggend weet hy hou die seun van God in sy hande nie, was daar 'n man wat dit geweet het. Daar was 'n man in Jerusalem met die naam van Simon. Hierdie man was regverdig en vroom, het die vertroosting van Israel verwag. Hy het geweet volgens die profeseë, dis nou die tyd dat Jesus moes kom. En omdat hy die woord bestudeer het, het hy presies geweet, en hy het geweet. En weet jy wat maak Simon nou? Hy gaan na Maria, nadat die priester vir Jesus teruggegee het as baba, en hy vat vir baba Jesus, Simon, en hy sê, en Simon het hulle geseën en aan Maria sy moeder gesê, kyk hierdie kind, hierdie een wat ek nou vashou, is bestem tot 'n val en 'n opstanding van baie in Israel, tot 'n teken wat weerspreek sal word. Hierdie een gaan die val van Israel aankondig. Nie net sy val nie, om die waarheid. Jy gaan dit net hierna sien. As 'n teken wat weerspreek sal word. Dit is die seun van God, maar hulle gaan dit weerspreek. Hulle sal sê, hy is van Beelzebul. Hy is nie die seun van God nie. Kyk bietjie na die Bybel. Gaan lees bietjie in die evangelies hoe hulle gereageer het. Ja, sê hy vir hulle. En hy vat terwyl hy die baba, nou kom die groot oomblik. Ja, sê Maria, 'n swaard sal deur jou siel gaan. Hierdie arme vrou wat met haar pasgebore baba in die tempel staan, het nie geweet dat sy nog eendag hierdie kind van haar sou moes sien sterwe nie. Wat 'n moeders vanaand in hierdie gebou het by die sterfbed van 'n kind al gestaan, jou eie kind. Hier is 'n paar. Gelukkig het jy dit nie vooruit geweet nie.
Maria het nie geweet dat haar kind eendag stadig sou die lewe. Weet wie was van die vroue wat by Jesus se kruis gestaan het en tot die einde gebly het? Wie was daar? Sy ma, Maria. Hy sê, swaard gaan deur jou siel gaan, maar nou die belangrikste rede waarom ek leef. Daar kom 'n streepie, in die teologie noem ons dit 'n paramfese. Hier kom die verduideliking. En Simon sê vir haar, terwyl hy baba Jesus sy hand hou, ja, swaard sal deur jou siel gaan, sodat, en hier kom die groot rede, sodat die gedagtes uit baie harte openbaar kan word. Die twee vrouens, die een het gelieg net nou, die een was die ware ma, en daardie oomblik het die ware hart na vore gekom, het die ware dogters van Jerusalem na vore gekom, en hierdie oomblik toe Jesus sterf, is die hart van Israel, sodat die gedagtes van die harte openbaar kon word. Wat het Jesus se vermomming en sy kruisdood vir Israel gemaak? Vir die wêreld gewys, en almal wat eendag na daardie deel van die geskiedenis se oordeel kan kyk, wanneer God, ek wil dit weer sê, die meeste van die Jode nie die ewigheid lewe kan gee nie, as almal hierdie verhaal, wat baie duideliker na jy gaan kom as wat ons deur die paar verse wat ons nou gelees het, wie sal 'n vinger na God kan wys as die groot gros nie in kan kom nie? Verstaan jy hoe oordeel werk? Ons gaan nou oorstap na ons oordeel. Hoe gaan God vir die heelal bewys wie geskik is hier aan die tyd van die einde? God neem twee groot voorbeelde wat ons vanaand vir u bring. Ek wil hê voor ons oorstap dat ons sien wat ons vanaand as opsomming. Ons moet onthou, ons eerste taak in die hemel gaan wees om juis na die harte van mense te kyk. Ons gaan die oordeel in ons hande neem. Ons het gesien hoe Salomo die twee vrouens die waarheid in hulle harte blootgelê het. Ons het gesien hoe Salomo die jong dames in Jerusalem blootgelê het. Ons het gesien hoe Jesus na hierdie aarde in sy skaapklere gekom het om die ware aard, die ware siele te kon uitwys. Hy het gekom so Salomo in sy skaapwagtersklere, gebore in 'n stal. En ons het gesien, soos Simon dit vir ons sê, dit was om die gedagtes in die hart bloot te lê. Ek hoop jy het elke stap gevolg. Ons het 'n lang pad gevat om by ons eie oordeel te kom. Nou gaan ons kom by ons as laaste dag Christense oordeel. Ek het 'n ander engel in die middel van die lig sien vlieg met die ewige evangelie om te verkondig aan alle mense. Wat was die woorde? En hy het met 'n groot stem gesê, die engel wat die oordeel aankondig: Vrees God mense, want die uur van sy oordeel het gekom. Dan het ek vanaand 'n woordjie met rooi vinnig sommer met die vrye hand onderstreep. En aanbid hom wat die hemel, die aarde, die see gemaak het. Onthou net in Johannes 1 vers 9 het daar gestaan: Hy het gekom, die skepper van hemel en aarde het na hulle gekom. Hier kom ons weer, die ware God wat geskep het. En voor ek verder stap wil ek hê, u moet net sien, onthou ons is nou besig in Openbaring die 14de hoofstuk te studeer. Ek gaan nou vir u vir 'n oomblik die 13de hoofstuk wys. Die 13de hoofstuk. Ek wil hê u moet sien hoeveel maal, onthou my hooftema gaan nou wees, die Bybel sê, aanbid die regte God. Aanbid hom wat regtig die aarde gemaak het. Die ware God. Nou kom ons wys vir u wat regtig in Openbaring 13 staan. Openbaring 13 begin met hierdie woorde: Ek het 'n dier uit die aarde gesien met die 7 koppe en die 10 horings. U weet presies wie dit is. Die anti-kris hoe hy ontstaan het. Vers 3 waarsku ons dat die hele wêreld agter hierdie dier aangaan. Nou vers 4. Onthou ons tema is nou aanbid. Vers 3, 4. En hulle, die hele wêreld, het God aanbid of die draak aanbid. Onthou ons was nou net hier die engel wat die oordeel aankondig gesê, maak seker jy aanbid die regte God. Maar wat sê die Bybel? Die hele wêreld aanbid wie? Die draak? Die dier aanbid? 8, vers 8. Al die bewoners het hom aanbid. En nou gaan ek so ietsie sê, lees uit volgende Dinsdag aand, van die hardste lesing wat ons nog moet vir u bring. Daardie aand gaan u groot geskok. U is al geskok dat die wet van God verander is. Dis aan hom gegee om 'n gees aan die dier se beeld te gee, sodat die dier se beeld ook sal praat en maak dat almal gedood sal word
wat die dier se beeld tog nie aanbid nie. Openbaring 13, geliefdes, hoor tog wat die woord vir u sê, waarsku u dat ons mislei is. Ons gehoorsaam en aanbid nie meer vir God nie, maar hy wat in die tempel van God kom sit het. Met dit in gedagte, kom ons gaan nou terug en ons luister wat hierdie engel vir ons sê. Die engel kondig in vers 6 aan, dat is 'n boodskap van die ewige evangelie. Hy vlieg in die middel, almal kan dit hoor as hulle wil, en nou kom ons by ons hoofvers vanaand. En hy het met 'n groot stem gesê, hier kom die groot stem, nou verstaan u baie van oordeel, God gaan u nou help om te weet wat in jou siel aangaan. Vir wie het u vanaand lief? Het u God lief? Het u sy woord lief? Of het u tradisie lief? Weet jy wat staan in Markus 7 vers 7 en 8? Markus 7 vers 7 sê, te vergeefs eer jy my deur leringe te leer wat gebooie van mense is. Jammer ek het die teks nie ingeplaas nie, vers 8. Maar terwyl jy die gebod van God nalaat, hou jy aan die oorlewering van mense vas. Markus 7 vers 7 en 8. Net soos Matteus 5 vers 17 tot 19 se boodskap. 2 Korintiërs 7 vers 19 se boodskap. Baie van hulle. Hy het met 'n groot stem gesê, hier kom die groot boodskap nou, mense vrees nou God, die ewige lewe hang hiervan af. Dis die tyd van oordeel, en die oordeel, onthou die oordeel vind plaas voor die wederkoms. Die dag as die Here op die wolke verskyn, wek hy al reeds net sekere mense uit die grafte op. Hy vat net sekere mense saam, die ander sterf voor die aangesig van die Here. En daarom moet jy nou verstaan wat aan die gang is. Vrees God, gee hom heerlikheid, dis nou God se oordeelsuur, en nou kom God se groot oproep tot u. Hier kom die grootste oomblik vanaand, wat jy nie onmiddellik nou raak sien nie. Aanbid hom! Wie is hierdie hom? Wat die see gemaak het, wat die aarde gemaak het, wat die waterfonteine gemaak het, wat u gemaak het. Aanbid die regte skepper God. Nie die een wat in die tempel sit en maak asof hy God is nie. Kom ek lees nou uit die Sabbatsgebod uit vir die 11de vers. Die vorige vers het gesê, gedenk die Sabbatdag dat jy die heilig, 6 dae kan jy werk, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, want, en nou, hier is die vers, want in 6 dae die Here, en nou kom die woorde wat die engel aanhaal, die hemel en die aarde en alles gemaak het is. En daarom het God die 7de dag op die Sabbat geseën en geheilig. Wat hierdie engel in werklikheid sê, hy sê, mense, hier is die oordeel nou. Wat maak jy met die heel eerste gebod wat in die Bybel staan? Wat maak jy? Watter gebod het Satan se tyd kom verander? Juist hierdie gebod. Die hele wêreld herdenk nie meer vandag die Sabbat van die Here nie. God het dit vooruit geweet. Hy het dit vooruit in die profeseë gesit, maar hy het wat met dit gemaak? Verseël. Hoekom het God dit toegehou? Jy moet nou mooi luister, want hy gaan dit nou as 'n oordeelsinstrument gebruik. Wat maak jy nou as jy besef jy is mislei? As die hele wêreld 'n stroom loop en jy besef, kom ons lees. Daar sê, aanbid hom wat die hemel die aarde gemaak het. En dis 'n aanhaling uit die 4de gebod, uit die Sabbatsgebod. Wat die hemel die aarde die see nie gemaak het, en het op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbat geseën en geheilig. Wanneer was hierdie wet ingestel? Weet jy wat plaas ek nou vir jou op die skerm? Ek is nou by die begin van die woord van God. Weet jy wat staan in Genesis 1? Op die eerste dag het God dit gemaak, die tweede dag, die derde dag, die vierde, tot die 6de dag dat die mens geskaap is. Weet jy wat was die woorde toe die oomblik toe die Here die skepping klaar die aarde pragtig gemaak het en toe vir die mens, dis soos 'n seun wat 'n plaas van sy pa erwe of 'n besigheid van sy vader kry, en hier sê die pa op 'n dag vir hom, hier is jou sleutels. Hier is jou kaart en transport. Hier kry die mens die hele aarde. Kom ek lees vir jy wat gebeur die oomblik toe die skepping voltooi. Wat was die eerste versoek wat God tot die mens gebring het? Soos dan voltooi die hemel en die aarde met sy ganse leermag. En God het op die 7de dag sy werk voltooi wat hy gemaak het. Op die 7de dag het God gerus van sy werke. Wanneer het God gerus na die skepping? En God het die 7de dag geseën. God het die 7de dag ook geheilig. Omdat, hoekom? En dis wat vers 11 ook nou net gesê het. Hoekom het God dit geseën? Omdat hy daarop gerus het. En God het die 7de dag geheilig. Dit geseën. Omdat hy gerus het van al die werke wat hy geskaap het. Toe God die oordeel aankondig. Toe sê hy, mense, aanbid nou die God wat werklik geskep het. En toe herinner hy ons aan die eerste
Want dis God wat die hemel, dis hierdie God wat daardie gebod gevra het, wat die skepper is. Dis die enigste gebod van die 4 gebooie wat die skepper identifiseer, die een wat die hemel en die aarde gemaak het. En daarom het hy hierdie skepingsordonnansie ingestel. Kom ons lees weer die 4de gebod. Die Here sê, gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ek lees dit nou, omdat die engel hierdie gebod aanhaal. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae, jy lees nou uit die gedeelte uit die woord van God, wat met God se eie vinger geskryf is. En dis interessant, omdat dit skokkend is vir u. Wanneer ek die Bybel lees, net wat in die woord staan, die boek wat langs die bed lê, dan voel u heeltemal ongemaklik. Maar wie het ons, soos ons gisterand gehoor het, dronk gemaak met dwaalleer? Ek lees net die woord van God. Kom ons lees, en ons lees die 4de gebod. 6 dae kan jy arbei jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Wie se dag is die Sabbat? Die 7de dag? God se. Dan mag jy hoeveel werk doen? Wat staan, is dit 'n gewone geen daai, of wat vind ons op daai geen? Geen beteken niks, maar wat beteken dit as daar 2 grafiste opstaan? 2 beklemtoning. Hoeveel werk mag jy op 'n Sabbat doen? Dan mag jy geen werk doen. Nie jou seun nie, nie jou dogter nie, jou diensmaag of jou vee of enige een. Jy is die huisheer, moet hier na toesien. Die oordeel van die laaste dae. Die boek Hebreërs, ons het gisterand net enkele verse daarvan gelees. Vanaand gaan ons die oordeels vanaf Hebreërs vers 1 tot 13 vir u lees. Nou gaan ons iets van ons oordeel verstaan. Nou gaan u verstaan hoe God u hart tot in sy binneste oopmaak. Want die woord van God is lewend. Hy's kragtig. Hy is nog skerper as 'n tweesnydende swaard. Hy gaan deurdring tot die skeiding van my siel, van u gees, van u gewrigte. Die dokter gaan alles oopmaak. Die patoloog, die hemelse patoloog gaan alles bloot lê, tot daardie druppeltjie bloed wat al 3 jaar daar lê, kom hulle en ontleed hom. Tot die skeiding van jou siel, jou gees, jou gewrigte en jou murg, is 'n beoordelaar uiteindelik van die oorlegging van die gedagtes van jou hart. Wat ons nou gaan lees saam met u, gaan u help, en in die name dat die ware jy blootgelê word. Ja, jou gedagtes. Ja, toe Simon met Jesus daar staan, was vir die Jood. Onthou, die Joodse oordeel het gegaan of hulle Jesus aanneem of nie aanneem nie. Ons oordeel, alle Christene sê vandag hulle dien Jesus. Daar is nou 'n ander oordeelsinstrument. Kom ons lees dit nou. Nou gaan ons by die heel eerste vers begin. Ek wil nog eers vers 13 lees. Ons weet. Daar is geen skepsel onsigbaar voor hom nie, maar alles is openbloot voor die oë. God kyk tot jy. Is jy lief vir jou God? Is dit die woord van God? Is dit vir u die alfa en die omega? Is dit vir u die volkome woord? Of haal jy hier uit wat jy van hou en jy los die ander? Markus 7 vers 7, te vergeefs vereer jy my, deur leringe te leer, wat nie hier staan nie. Vers 8, want terwyl jy die gebod van God nalaat, dit wat hy met sy, hou jy aan die oorlewering van mense vas. Laat ons dan vrees dat, terwyl die belofte om sy rus in te gaan nog stand hou, dit nie miskien gaan blyk dat Louis Jordaan agter gaan bly. Dit nie miskien gaan blyk dat jy agter gaan bly. Dis die laaste ding. Dis waarom jy vanaand nie voor die TV sit nie. Dis waarom jy nie nou 'n lekker warm bad by die huis vat. Jy het moeite gedoen. Meeste van u moet elke aand om hier te wees baie moeite doen. Sommige van u het vanaand nog nie eens geëet nie. Jy moet so jaag om hier te wees. Hoekom is jy? Omdat u die name, omdat u wil verlang. Die Here wil graag hê dat u moet verstaan. Want aan ons is die evangelie verkondig net soos aan hulle. Hierdie is 'n boodskap aan elke volktaal en naam. Daar's nie een wat nie die woord van God het nie. Aan ons is die evangelie verkondig net soos aan hulle. Maar die woord van die prediking het by sommige, by ander hulle nie gebaat nie, omdat die hoorders nie met die geloof verenig. Daar's mense wat hoor,
maar nie werklik aanvaar nie. Die Here is heel eerste aan, wanneer jy die boek Openbaring studeer, was Jesus reguit met jy, net vir jou gesê, mense, julle gaan geseën wees, die woord is daar salig, as julle dit lees, dit hoor, maar uiteindelik bewaar. En hier waarsku die vers, daar sommige waar die prediking nie werklik in die hart plaas nie. Hulle hoor dit, maar hulle sit dit nie in die hart nie. Vers 1 het gesê, maak seker, vers 2 het gesê, almal het die geleentheid gehad om te hoor, die engel is in die middel van die lig, ewe ver van almal. Nou kom 'n baie kras vers wat ons gisterand ook vir u gelees het, maar nou gaan jy hom in sy konteks beter verstaan. Want ons wat geglo het, en u is vanaand gelowig is, dis waarom u die moeite doen. Want ons wat geglo het, gaan die rus in. U wil die hiernamaals sê, u glo aan die lewe aan die kant die graf. U wil die groot rus hê. Want ons wat geglo het, gaan die rus in soos hy God gesê het. Daarom, en nou gaan dit lyk of ons heiland, ons skepper sy hiermeer verloor. Die Here verloor nie sy hiermeer nie. Hy het 'n beheerste optrede oor 'n probleem. Maar veral in die ou Afrikaanse vertaling klink dit amper of God buite homself, maar dit is 'n ernstige saak. Daarom het ek in my toorn gesweer, jy sal nie kan ingaan nie. Dis die laaste woorde wat ek ooit sal wil hoor van die Here. Jy kan nie ingaan nie. En ons het net toe gesien 'n groot groep Jode. Dit was hulle oordeel dat die lig, die skepper van die hemel en aarde op hulle strate geloop het, hulle het verstaan, maar hulle duisternis nie wil liewer gehad as lig. Die meeste gaan die woorde hoor, jy kan nie ingaan nie. Dit wil en ek nie hoor nie. Daarom het ek in my toorn gesê, jy sal my rus nie ingaan nie. Alhoewel sy werke van die grondlegging van die wêreld af het God 'n verlossingsplan gehad, soos ons in die vorige lesing gesê het. Ja, die Maria Magdalenas, die sondaars, die moordenaars vind verlossing en hulle sondes kan vergewe word. Maar die Here waarsku hier. Hier is iets wat jy kan uithou. In my toorn het ek gesweer jy sal nie kan ingaan. Waaroor gaan dit? Waaroor gaan dit? Ek slaan vir 'n oomblik vers 4 oor. Weet jy wat sê vers 5? En nou hier weer, hulle sal my rus nie kan ingaan nie. Die Here het in vers 1 gesê, maak seker dat jy nie dalk gaan agterbly nie. Almal het die Bybel. Nou sê vers 3, jy sal beslis nie kan ingaan nie. In vers 5 sê jy sal nie kan ingaan nie. Wat staan in vers 4? Vers 3 sê jy kan nie ingaan nie. Vers 5 sê jy kan nie. Ek sien hoe loer u dan in die woord. Ek steek hom weg hier, maar u het die boekie daar voor u, né? Kom ons trek hom nou terug. Miskien moet ek nie die boekie vir u gee nie. Geliefdes, as ons so 'n bietjie ontspan, kan ons dit dieper inneem. Waaroor gaan dit dat die Here sê in sy toorn in vers 3, jy kan nie ingaan nie. Alhoewel God van die grondlegging af 'n verlossingsplan gehad het. Wat is dit wat hierdie verlossingsplan amper omseil? Hoekom omseil dit? Want daar is nie 'n sonde wat jy nie vergifnis voor kan kry nie. Wat is hier aan die gang? Hoekom sê vers 5 jy kan nie gaan nie? Want, hier kom die rede, want hy God het erns van die 7de dag so gespreek. En nou kom ons by vers 9. Vers 3 het gesê, hy het na die Sabbat verwys, nou vers 9. Daar bly dus 'n Sabbatsrus oor vir die volk van God. Vir God se kinders, wat 'n rusdag bly daaroor. Die Griekse woord wat hier gebruik word, is sabbatismos. Die Sabbatsrus wat vir jou die ewigheid wys, wat bewys dat jou God vir jou sterk genoeg is, dat jy die 7de dag bereid is om dit op te offer vir jou. Daar bly dus 'n Sabbatsrus oor vir die volk van God. Want wie in sy rus, in God se rus ingaan, sal self rus op watter dag? Soos God gerus het, reg by die skepping. Ek kan 'n stilte in die hart sien. Ek weet dis nie maklik nie. Ek wil u weer herinner, ons lees die boek wat langs u bed lê. Vers 1 het gesê, maak seker dat jy nie agter gaan bly nie. Vers 2 het gesê, almal het die woord. Vers 3 het gesê, in sy toorn, jy kan nie ingaan nie. Alhoewel daar 'n verlossingsplan van die grond van die wêreld af is. Vers 3 het gesê, in my toorn sê ek, jy sal nie kan ingaan nie. Vers 4, want God het van die 7de dag so gespreek. God het op die 7de dag van sy werke gerig. Hierdie engel wys net ook terug na die skepping. Net soos die 10 gebooie. Net soos die engel wat net nou, toe die engel net nou die oë, sê hier is die oordeel nou mense, toe sê hy aanbid wat 'n God? Die een wat die hemel en die aarde. Toe haal hy juist die Sabbatsgebod aan. Daarom sê vers 10,
Want wie sy in sy rus ingaan, sal nou rus soos God van syne. Vers 11, 'n oproep wat God tot u maak. Laat ons dus beywer om in te gaan in, hoe lyk daardie die? Is dit 'n gewone die in die Bybel? Wat se die is daardie? 'n beklemtoonde die. Is onbeklemtoon. Die is al beklemtoon, maar 'n die met 'n akiet op, of 'n grafis op, is wat? Nee, is 'n akiet daar. Wat is hy nog meer beklemtoning? Laat ons beywer om in te gaan in die rus, sodat niemand in dieselfde voorbeeld van ongehoorsaamheid maak. Is die wêreld vandag ongehoorsaam aan hierdie gebod? Die wêreld is ja. Het hulle dit geweet? Het jy dit geweet? Nee. God het dit toegehou. Toe. Ons moet nog uitvind, hoekom het God dit toegehou? Hoekom maak hy dit nou eers in sy laaste boek oop? Hou dit bietjie vas. Nou kom ons by die groot oomblik. U hart word nou oopgegaan. Met wat u nou aanhoor, word wat met die hart gemaak? Want. Nou kom die hele rede van die hoofstuk. Want. 'n teks wat ons so baie aanhaal. Want hierdie woord van God is lewend en kragtig en skerper as 'n tweesnydende swaard. Dit dring deur tot die skeiding van jou siel, jou gees, jou gewrigte en jou murg, is 'n beoordelaar van die ware Louis Jordan, die ware jy, die ware Hetty Kitson, die ware jy. Hierdie verborge inligting wat nou sit jy met 'n probleem. Dit is wat God vra. En aan die ander kant wat die Christelike wêreld vra. Die dag met Jesus se kruisiging het die synode uitgeroep, weg met hom uit van Beelzebul. Was hy van Beelzebul? Daarom het Simon met Babe Jesus in die hand gesê, dit gaan die gedagte van die hart bloot lê. Dis hoe God in u hart gaan inkyk. Die engel wat in die middel van die lug vlieg, sê vir u, onthou wat by die skepping ingestel was. Wanneer jy die 10 gebooie self lees en jy by die Sabbatsgebod kom, sê hulle, hoekom het jy dit doen? Want God het dit as 'n skepingsinstelling gebring. Satan het juist die tyd van hierdie gebod verander, want die woord van God is lewend, is kragtig, is skerper as 'n tweesnydende swaard. Is uiteindelik vanaand die beoordeling van my en u se oorlegging, die ware jy, net soos daardie 2 vrouens van Salomo, die ware jy. Wat maak jy nou met die inligting wat soet is in die mond, wat jy elke aand laat kom het? Want alles wat jy gesien het, het jy die woord gekry. Ons het nog God spesiaal gevra. Ek het dit net gelees. En nou het dit bitter geword. Ons is mislei. Hoofstuk 13 het die hele tyd gesê, onthou julle, ons gehoorsaam nie nou die Skepper God nie. Vers 13. En daar is geen skepsel nou onsigbaar, alles lê openbloot. U weet nou wat die woord van God sê. Die verborge inligting is nie meer vir u verborge. Ja, vir u ma en u pa en die mense. Ek wil vir u sê, God het u baie nodig. U gaan dit net hierna sien. As ek na u familie toe gaan, hulle ken my nie eens nie, hulle sal my nie eens aanvaar nie. Maar as u die moed gaan hê, om by die kruis te kan staan saam met die 500 en sê, maak nie saak wat almal sê nie, dis Jesus. As u hier gaan aan die einde sê, ek gaan by God in sy gebod bly, gaan u 'n skynende lig wees. Dis hoe die boodskap by u huis kan uitgedra word. God het u nodig waar u werk. Kom ons vat net saam voor ons die laaste fase doen. Die oordeel het, die uur van sy oordeel het gekom. Eerste punt, dit is wat die engel van Openbaring aankondig. En hy verwys ons terug na die skepping. By die skepping, die tweede punt was die Sabbat ingestel. Die derde punt, die 4de gebod sê self, die rede waarom die Sabbat ingestel is 'n skeppingsordonnansie. Hebreërs 4, die 4de hoofstuk sê weer, onthou, dis wat by die skepping gebeur het. 5, dan het hierdie hoofstuk vir ons gesê, die Sabbat, ek wil hierdie punt volledig vir julle lees, dat hierdie hoofstuk vir ons gesê, dat die Sabbat ons ware gedagte en oorlegging van wie jy werklik is, gaan bloot lê. Nou, geliefdes, kom ek terug na die aand toe u en ek die antichrist gedoen het.
Daardie aand, toe ons Daniël 7 gedoen het, toe ons die dier met die 7 koppe en 10 horings verstaan het, het ons vir die gesig gelees van in vers 1 tot 8. Die eerste, die leeu, die beer, die luiperd, en toe die dier wat 10 horings het, en uiteindelik het hy 'n kleintjie opgekom, u ken die dier met sy 7 koppe. Luister mooi, Daniël 7 vers 9 en 10. Ek het bly kyk totdat trone reggesit is, en die oue van daar. Die Bybel sê, hy's in wit geklee, sy hare was soos wit wol, het op die troon gaan sit. Die gereg het toe gaan sit, en die oordeelsboeke is oopgemaak. As u die verborge inligting hoor, van wat die dier met die 7 koppe en die 10 horings gedoen het, waar sit u heiland? Hy hou u intens dop om te sien. Wat gaan u maak met dit wat hy nou vir u bring? Hy het vir u gesê, daar in Matteus 24 vers 15, wanneer julle die gruwel van die verwoesting waarvan gespreek is deur die profeet Daniël, wanneer julle dit sien in die heiligdom, laat hom wat lees oplet. Paulus sê vir, sodat hy in die tempel van God gaan sit het en voorgee dat hy God is, dat hy die tyd van die wet van God verander het, 'n oorlog teen die gebooie van God gehad het, die hele wêreld het hom daarin gevolg, maar Daniël 12 vers 4, maar jy Daniël hou hierdie dinge geheim. God het dit vir hierdie oomblik in die wêreld se lewe toegehou. Wat maak u nou as jy besef dat jy mislei is? Wat maak ons nou? God het op sy oordeelstroon gaan sit toe hy hierdie inligting aangehoor het. Nou gaan ek vir kras woorde lees. Jy het dit al van tevore gehoor. Onthou 2 Tessalonisense 2 se opskrif is die wederkoms van Christus gaan vooraf gegaan word deur die openbaring van die anti-kris. Nou lees ek vir u woorde, maar ek wil opbeweeg na 'n baie skokkende vers, wat ons donderdag aand gaan ons die merkteken van die dier doen, die seël van God en die merkteken van die dier. Dan gaan ons dit nog beter verstaan, ons raak net vanaand daaraan. Dis waarom ons net gedeeltes van verse nou wys. 2 Tessalonisense, sodat hy in die tempel van God sal sit en voorgee dat hy, wie is? God is. Vers 9, hy wat in die tempel sit, hy wie se koms is in werklikheid volgens die werking van die Satan, met allerlei kragtige tekens en wondes van die leuen. Hy wie se koms is volgens die werking van die Satan, wat met kragtige dade die wêreld mislei het. Maar ek wil hê met hierdie vers nou, want vers 10 gaan nou net aangaan. Nou gaan ons hoor hoe mense verlore gaan en hoe jy die merkteken van die dier kry. Luister baie mooi. Hy wie se koms is volgens die werking van die Satan met allerlei kragtige dade en tekens en wonders van die leuen. Nou gaan vers 10 in. Wonders van die leuen en met allerlei verleiding van die ongeregtigheid in die wat verlore gaan. Omdat hulle die liefde tot die waarheid nie aangeneem het om gered te word nie. Daarom sal God hulle nou die krag van die dwaling stuur om aan nou die leuen te glo. 6 maande van nou af. Ten spyte van die feit dat ons dit vers vir vers, mag u dalk sê, ag, dit maak nie regtig saak nie. Maak dit nou saak wat 'n dag. Iets sal, onthou die laaste vers wat ons vanaand gaan lees, Openbaring 22 vers 11, en die oordeel sal die Here kan sê, dat hy wat vuil is nou maar vuiler word, en aan die ander kant dat, ja, die Here sal vir u keuse, u moet kan amper vra, maar hoekom laat God dit toe? Die waarheid is, God respekteer u besluit. U is geskape in die beeld van God met 'n vrye keuse. Kom, laat ons mense maak na ons gelykenis. U kan God kies of hom verlaat. God sal u besluit moet respekteer. Wat kan die Here nou anders doen as om jou keuse te respekteer? Ons gaan nou die laaste paar oomblikke van ons lesing in. As die gees van die Here jou dan verlaat, neem die dwaling die duisternis oor en jy loop saam met die wonder van die leuen. Ten slotte, Satan se hoofdoel was om ons verhouding met God te verbreek. Die groot verhoudingsgebod was juis wat eerste ingestel het. God wou hierdie Sabbat met u deurbring, dat daar 'n liefdesverhouding in 'n huwelik, wanneer vlotte huwelik, wanneer twee tyd met mekaar deurbring. Dit was God se doel reg aan die begin, om 'n verhouding met ons te hê. Dis waarom God hierdie verhoudingsgebod heel eerste ingestel het. Die heel eerste gebod was nie eers,
Jy moet jou God eer, jy mag geen valse gode voor my hê nie. Jy mag nie my naam uitelik gebruik. Dis nie die een wat God eers sê nie. God sê, kom spandeer tyd saam met my. Dis waar hierdie heel eerste gebod, wat hy ingestel het. Satan het baie raak geskiet om hierdie gebod te verander. Hierdie gebod van God om te gooi. Ons moet egter onthou dat God dit toegelaat het vir 'n spesifieke rede. Hoekom het God dit toegehou vir u en my ook? Die rede was juis dat hy in sy alwysheid besluit het om hierdie instelling te gebruik as 'n oordeelsinstrument hier by die tyd van die einde. Nou het die lig ook vir ons gekom. U het geen lig van my af gekry nie, maar het lig uit hierdie boek gekry. En 'n baie spesifieke boek van die Bybel, die laaste boek. En met die sleutel wat hom oopsluit, die boek Daniël. 2 boeke wat verborge. Die lig het nou na ons gekom. Die boek Openbaring het die lig vir ons gebring. Hierdie inligting het ons harte blootgelê. Dankie dat ons dit betyds ontvang het. Al brand dit in die maag, moet jy vanaand vir die Here sê wat? Dankie. Die eerste engel. Ek het 'n ander engel in die middel van die lig sien vlieg. Hierdie engel het die ewige evangelie verkondig aan die bewoners van die aarde, aan alle nasies, tale en volke. 'n Boodskap aan hoeveel? U het nou net die getalle gesien. Reg rondom die wêreld hoor die mense nou wat u hoor. En hy het met 'n groot stem gesê, hierdie is die hoofboodskappe in die boek Openbaring. In Openbaring 13 is dit net vir ons klaar gebring van die verborgde inligting. Nou roep God sy kinders. Nou staan daar, hy het met 'n groot stem gesê, mense, vrees God, gee hom heerlikheid, want dit is nou tyd oordeel. En die oordeel word daar besluit, en watter kant gaan u staan? Saam met die Skepper of nie? En dan sê hy, aanbid hom, wat die skepping, wat die see, die waterfonteine gemaak het, die ware God. Aanbid hom. Onthou wat was sy, is dit nie pateties om te dink, die heel eerste versoek in hierdie boek, wat u noem die Bybel, die woord van God, wat langs die bed lê, die heel eerste versoek wat God tot die mens bring, lê vandag soos Daniël 8 vers 12 sê, die waarheid op die grond neergewerp in groot voorspoed. Gaan vra vir die kar wat nou hier verby ry, gaan vra vir die massa mense, vertel vir hulle wat u gelees het, en hulle gaan verstar staan. Hulle sal sê, jy word verlei. Is dit waar? U weet vanaand dinge wat u ma nie weet nie, wat u kinders nie weet nie. Ek wil weer vir u sê, die Here het u baie nodig. En as u draai gaan maak, gaan dit soos 'n skokgolf deur u familie gaan, deur die skool waar jy is, waar jy werk. Maar almal se aandag gaan hierop gefestig word. Hoekom doen jy dit? En jy gaan die geleentheid hê om te sê, kyk wat staan hier. En so is jy die sout van die aarde. Ja, 'n hele pot sop. Sonder daardie 3 lepeltjies sout by, is hy smaakloos. Dis die sout van die aarde, die lig van die lewe. Net een persoon in 'n 7 verdieping waar hy werk, wat die lig van die Here in sy lewe het, almal merk dit. God het u nodig. Kom ons lees die tweede engel nou. Tweede laaste transparant, tweede engel. Die is deel van donderdag aand se boodskap. Die ander engel, die eerste engel het gesê, mense, is die oordeel, onthou die skepping, ontbid die regte God. Nou sê die tweede engel. 'n ander engel het gevolg en gesê, geval het Babylon, die groot stad. Wat 'n groot stad? Hier kom die verstand wat wysheid te pas. Die stad op 7 heuwels. Wat het daar die stad op 7 heuwels, wat het die paus gemaak? Die wet verander. Hoeveel volg hom? En wat hier in die oorspronklik staan, geval beteken nie, sy kom nou tot 'n einde nie. Jy moet baie mooi luister. Geval beteken, gister en eergister het sy nie geweet nie. Onwet en weet het nie gesondig. Maar nou maak God dit reg rondom die wêreld. In die Filippyne, in Japan, reg rond, in 724 tale hoor jy. Nou weet hulle. En draai hulle terug? Nee. Nou sê die Here, nou is jy skuldig. Geval het Babylon, die groot stad, die stad op 7 heuwels, omdat sy hoeveel van die wêreld laat drink het van die hoerery, van die dwaal, omdat sy al die nasies laat drink het van die wyn, van die grimmigheid,
van haar hoerery, die goue beker wat ons gisterand in haar hand gesien het. Verborgen in het groot Babylon, sy is die moeder van die hoere, van die gruwel van die aarde. Die tweede engel sê, geval het Babylon, hierdie groot stad. Omdat, hoekom het sy geval? Sy het die wêreld gevoed. Maar dit was 'n subjektiewe misleiding. Ek wil jy moet mooi verstaan, nie 'n objektiewe, 'n subjektiewe misleiding. Dis 'n verleiding wat u pas. U kan nie net die skuld voor Eva gaan lê wat u begin. U het ook gekies. Babylon het nou geval. Sy weet nou. God het u nodig om die lig die wêreld deur te vat. Wat gaan die antwoord vir die Here wees? Is u bereid om soos Maria, soos Nikodemus, soos daardie 500 saam met Jesus by die kruis te staan? Sou u die moed 2000 jaar terug gehad het? Is u nou bereid om saam met hy het u dringend nodig nou. U moet die lig deurbreek daar by u familie. Hoekom doen jy dit? Kom kyk ma. En jy gaan sit in plaas om saam met hulle TV te kyk, maak jy die woord van God, en maak jy die boodskap jy eie. Iemand sê my nou die aand, ek ken elke woord in die boekie. Die Here het u nodig. Wil jy die derde engel hoor? Ons gaan donderdag aand dit weer lees. Eerste engel, hier van sy oordeel, kyk terug na die skepping. Aanbid die regte God. Tweede een, nou is almal skuldig. God soek mense om het uit te dra. Die derde engel, is hy gereed. Die derde engel het gevolg en met 'n groot stem gesê, as iemand nou, nadat hy weet, nog die dier en sy beeld aanbid, die dier en sy beeld en die merk op sy voorhoof of sy hand ontvang, as hy nou nog ten spyte van die feit dat hy weet, besluit om hierdie pad te loop. As God nou iemand die krag van die dwaling moet stuur om nou maar die leuen te glo, oor 6 maande, oor 'n jaar van nou af. Die derde engel het gevolg en sê, as iemand nou die dier in sy beeld aanbid, onthou die eerste engel sê, aanbid die regte God, en jy gaan nog aan, en jy gehoorsaam nog, nie wat God sê nie, maar wat die dier sê, sal hy self drink van die wyn, dan gaan die 7 laaste plaag op u val, dan sal hy self drink van die grimmigheid van God, wat ongemeng, weet jy wat beteken ongemeng? As u kind straf, as God oorspronklik gestraf het, as u kind pak gee, dan is ouma kwaad, maar sy het dit ook met haar kinders gedoen. Wanneer jy kind straf, is dit eintlik 'n genadedaad. Jy probeer die bompie skoei en reg kry. Hierdie is oordeel aan die einde, dis ongemeng met God se genade. Dit is nou die oordeel. As jy die dier in sy beeld nou maar bly aanbid, as jy die skepingsordonnansie, die Sabbat, alles net ignoreer, sal hy self ook drink van die wyn van die grimmigheid van God, wat nou ongeskenk is, in God se beker van toorn. En jy sal gepynig word met vuur en swaal, en voor die heiliges, engele en voor die lam. En die ewige rus, vir ewig, gaan jy die sielerus nie hê nie. En die rook van hulle pyniging gaan op tot in alle ewigheid. Hulle het dag en nag geen rus nie. Nooit sal jy Matteus 11 se rus in jou wese kan kry nie. Want God woon nie nou in jou hart nie. Aan elkeen wat die merk van die dier of sy naam ontvang. Nou dat jy weet. Weet jy wat sê Openbaring 14, wie's heilig is? Nadat dat die 3 engels se boodskappe deurgekom het, wat een ek vanaand gesien het, sê die Here vanaand, gee vir ons die definisie van 'n kind van God, 'n heilige. Hier is die definisie. Hier kom die leidsaamheid van heiliges te pas. Hier is die karaktertrek. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Dis nie werke deur die wet nie. Jy onderhou nie nou die wet om gered te word nie. Jy onderhou dit omdat jy gered is, omdat dat God nou in jou lewe bestaan. Hier kom die leidsaamheid van heiliges te pas. Wie is hulle? Hier is hulle wat die gebooie van God. Hoeveel van hulle? Weet jy wat staan Jakobus 2:10? As jy die hele wet onderhou, Jakobus 2:10, jy kan dit gerus neerskryf. As jy die hele wet onderhou, maar in een opsig struikel, het jy eintlik aan almal skuldig geword.
Kan u sê dat u 'n kind van God is as u een gebod los? Kom ons vat die 7de gebod, jy mag nie egbreek nie. As jy 9 gebooie volkome hou, maar elke aand pleeg jy egbreek. Kan u iemand 'n kind van God beskou as hy bly egbreek pleeg? As hy steel? Die laaste boodskap van die Bybel sê, die laaste hoofstuk het hierdie woorde. Die Here sal moet sê, en ek het dit vir die eerste aand gelees, ek kan nou nie meer help nie. Wie onreg doen, laat hom nou nog maar meer onreg doen. Wie vuil is, laat hom nog vuiler word. Maar, as u wil met die Here wandel, gaan hy nou ten volle, ek wil vir u sê, hy het u nodig, en is die mooiste ding wat tot u gaan kom. Vra hom, om die soet inligting, wat bitter geworden, vir u mooi te maak. Dat u die moed het van Maria Magdalena, van die 12 apostels, van daardie 500, dat u die gees kan hê van daardie 3000 mense, toe Petrus vir die dag op Pinksterpreek sê, maar wat moet ons doen? Toe die Here sê, laat jou gedoop word. Stap met hierdie wandel. Onthou hoe verskriklik die kerk vervolg was in daardie tyd. Onthou hoe Stefanus, dis vervolging, maar het God liewer gehad, omdat God met hulle was. Daar was 2 vrouens. Al 2 het gesê, dis hulle kind. Almal sê hulle dien die Here. Hier sien ons nou, wie is lippetaal? God lê hierdie woorde, soos 'n skerp tweesnydende swaard, dit lê ons hart bo. Mense, ons het hier in die begin gesê, daar gaan aande wees wat u geskok gaan wees. Presies dit het die profesie gesê, dit brand, maar dis die goeie boodskap. In hierdie gees, maar God u help, donderdag aand gaan ons die merkteken van die diere, baie belangrike boodskap. Hy is deurvleg deur die boek van Openbaring en die siel van God behandel. From the lofty courts of heaven came a bud on earth to bloom, knowing when he left his father that his fate would be the top, but the grave it could not hold him. Angels
Vader in die hemel, in die lig vanaand het 3 engele by ons verbygevlieg. Engele wat ewe ver van ons almal verby beweeg het. Die engele wat u oordeel aankondig, wat u 'n beroep op ons maak, o Heer, om u as skepper te aanbid. 'n Engel wat ons herinner het aan wat u reg aan die begin van ons gevra het. Vanaand het ons baie geleer by die engel, o Heer, dat u vanaand het ons ervaar wat die Jode ervaar het, waar die massas u verwerp het, en ons weet vanaand hoe die gevoel wat bereid was om saam met u te staan. Vader, ons weet vanaand dat ons nooit weer sal kan sê ons weet nie. Help ons om dit te besef dat dit 'n goeie boodskap is. Help ons om aan die wêreld te leer, want dis hoe ons die merkteken van die dier ontvang, nadat ons weet, as ons nie die besluit neem nie. O Heer, seën ons, maak ons heilige. Help ons om te besef dat wêreldwyd hierdie lig, u het beloof op die regte tyd sou dit deurbreek. Kom na aan ons, wees met ons en bring ons donderdag aan dan weer saam. Amen.